Hallo, het Lenet se kombuis. Ja, ek het my nou in 'n ding in beland al 'n rukkie terug nie. Het ek nou gaan melk haal op die plaas en die werkertjie wat daar nou die melk vir ons moet gooi, vra vir my: "Tannie, wat maak jy met al hierdie melk?" En ek sê toe, want ek bak. En hy sê toe nou, maar ek soek van die pannekoek, want ek sê toe vir hom pannekoeke en so. En hy sê hy soek pannekoek. OK. En elke keer as ek daar kom, maar vra hy, "Waar is my pannekoek?" Ek noem hom nou al Mr Pancake. So ek nou vandag gaan ons nou vanaand melk haal en ek moet nou daai pannekoekies bak. OK, ons het hier so een koppie meel. 1 teelepel bakpoeier. 1, ag, ek het so klein, 1 teelepeltjie sout. En ons gaan dit nou gou-gou sif. Great. En dan gaan ons sit 1 eetlepel olie. Sien, alles is een maklik gou-gou om te onthou. 1 eetlepel olietjies daarin. 1 eier. Ons gaan dit nou alles bymekaar gooi. Ek gooi sommer so in 1 eier. Ooh, koek. Ek nie dit nie. Daar's 1 eier en 'n koppie water. En ons klits. Dan klits er hier so. En dan gaan ons gaan net gou klits. Sien, ek gebruik nog die ou metodes van die handklitser van. Maar kan julle sien? Hy moet nie goedjies in hier nie, hy moet vrummeltjies en goed in hier nie, hy moet goed deurgeklits. My eerste pannekoekie in. Hy maak sulke babbeltjies. Daar sy. Hier is my suikertjies reg. Ons gaan hulle nou bestrooi met kaneel en suiker. Julle sien die kantjies begin so opkrul. The sides are curling up. And then flop it around. Can be a little, but it's fine. It's wonderful. Not a problem. There you go. Number 1. Ons nommer 1 pannekoekie en ons gooi hom met suiker. En daar sien ons het suikertjies opgesit, cinnamon suiker, kaneelsuiker en nou so bak ons die res van die pannekoeke. Dis 1, 2, 3 en dan is jy klaar gebak en jou familie kan aansit en eet. Ek doen dit nou spesiaal vir daai iemand wat dit nie kan, wat nie kan pannekoeke bak nie, of wat nog nie weet hoe nie, en of vir die meisietjies wat by die huis is, en die skoolkindertjies wat nou al hier in die hoërskool is, wat iets lekker wil bak, en nog nie 'n pannekoekie kan bak nie. Hier is 'n maklike resepie, is 'n 1, 2, 3 resepie, en daar sê, kom ons wys hoe gooi ons dit in. Ek gaan vir julle wys hoe gooi ek dit in die pan. Ons gaan hom nou in die pan gooi. En dan daar sy, en ons gooi hom in die pan. Ek het so sop dingetjie, dan hy werk vir my lekker. Gooi hom in. En ons rol hom in die rondte. Ons rol hom so lekker in die rondte. Laat hy oralste toemaak. All around in the pan like that. And there you go. Now it's going on. This is my pancake pan. Sharp. Daar sê, en jy kyk nou net na hom, sodra die kantjies begin opvrul, dan weet jy, as reg, jy kan hom, dan kan jy hom probeer en kyk of jy hom kan omdraai. That's as easy as maklik. Tjoef tjaf. Dat hy julle uit Lenet se kombuis. Groete, love you.